oopmaak in 2 Korintiërs 5 vers 17. 2 Korintiërs 5 verse 17. Net die een versie. Daarom as iemand in Christus is hy 'n nuwe skepsel. Die ou dinge het verbygegaan. Kyk, daar het alles nuut geword. Halleluja. Ek wil die vraag vanmôre vra, of die titel van die boodskap, wil ek sê 'n nuwe jaar, 'n splinter nuwe ekke. 'n splinter 'n nuwe jaar en 'n splinter nuwe ek. Halleluja. Ek wil vir jou vanmôre vra, sien jy nog uit na enigiets in jou lewe? Sien jy nog uit na iets? Sien jy nog uit na iets? Weet as 'n kind, 'n jong kind kan ek onthou. Ek was altyd baie opgewonde elke jaar aan die einde van die jaar. As ek my rapport kry, dan sien ek het geslaag. Ek was opgewonde om na die nuwe standaard toe te gaan. Ek was opgewonde oor die geskenke wat ek gekry het by my paal. Ek was opgewonde vir 'n nuwe selfoon wat ek gekry het. Ek was opgewonde vir alles wat ek gekry het, wat ek geweet het aan my behoort. Ek het nie opgehou met opgewondenheid nie. Maar ons as kinders van God, so opgewondenheid het vervaag deur die jaar. Dat het miskien vervaag, want jy het in beproewings gekom, jy het 'n moeilikheid ingestap, jy het die pad 'n bietjie, soos wat hulle sê, misgetrap. Maar ek wil vanmôre vir jou sê, daar is 'n lig in die tonnel, soos wat hulle sê. Daar is vanmôre vir jou lig in die tonnel. Want as jy God in jou kant het, jy het God in jou lewe, dan is die lig vir jou helder aan die einde van die pad waar jy loop volgens. Halleluja. Ons moet opgewonde raak as kinders van die Here. Daar baie dinge gebeur in hierdie jaar. Baie mense wat afgesterf het. Familielede wat jou afgeskryf het. Mense wat jou moeilikheid gegee het. Dinge wat in jou pad langs gegaan het nie. Of nie vir jou wonderbaarlik was nie. Maar ek wil vanmôre vir jou sê, die nuwe ek en die nuwe jy vanmôre moet opkyk en vorentoe kyk na die lig wat God vir ons gestel het om na toe te kyk. Halleluja. As ek preek vir die Engelse sê, been there, done that, got the t-shirt. Wat? Been there, I've done it, I've got the t-shirt. To prove that I was there. Ek wil vanmôre vir jou sê, was jy daar? Vir God se teenwoordigheid. Het jy dit aanvaar vanmôre? En het jy vanmôre die t-shirt, as ek dit so kan stel, gekry, van God se heerlikheid in jou liggaam vanmôre? Die salwende krag wat God vir jou gegee het. Kan jy dit vanmôre sê? I've been there, I've done that, Lord, and I got the t-shirt from you. Halleluja. Ek wil vanmôre vir jou sê, ons moet opgewonde raak. Ek wil vanmôre vir jou vra as kind van God, droom jy nog? Droom jy vanmôre nog? Oor die huisgesin? Droom jy vanmôre nog oor God en sy heerlikheid? Droom jy vanmôre nog oor die wonderlike dinge wat God vir jou gedoen het? Is jy vanmôre, is jy sterk in God, dat jy kan sê, Here, ek droom vanmôre, dat die salwende krag van God vanmôre vir my sal besit neem, sodat ek kan weet dat God vanmôre in my midde is. Halleluja. Ek moet verskoon vanmôre, maar die salwende krag van God is vaardig vanmôre. Ons moet vanmôre besef, as kinders van God, dat die nuwe ek en die nuwe jy nie kan opstaan of stil sit en nie God se woord en sy koms gaan verkondig aan die wêreld daar buite nie. Die nuwe ek en die nuwe jaar. Dis amper die einde van die jaar. Baie mense het baie dinge wat hulle beloofde. Ek wil vanmôre sê dat ek gaan nie in die nuwe jaar, gaan ek nou vanmôre sê, Here, gaan ek nie meer dit doen nie, gaan nie meer dat doen nie.
Ek wil nie meer dit doen die Here, van dis 'n nuwe jaar, ek wil 'n boekie omslaan. Dan kom die nuwe jaar, 31 Desember, 1 minuut oor 12, dat jy vergeet van jou beloftes. Dat jy lankal vergeet daarvan. Dis taboe, die kant in en dis ander kant uit. Jy het jou t-shirt aan die pad, langs die pad het jy uitgetrek. En jy het hom neergelê. Of dat ek so stel, jy het hom droogskoonmakers toe gevat. Daar by die Here gaan los, is die Here, maak bietjie hierdie ding vir my skoon. Maak dit vir my stryd dit bietjie meer, dat dit meer gelyk kan wees. Maar jy vergeet om met die droogskoonmaker weer om te gaan, om jou teë te kom, die woord van God te bestudeer. En te sê, Here, baie dankie, dat jy die t-shirt van my skoon gemaak het, die hernieuwd gestryk het, en hom weer gevat om ons te dra, as kind van God. Maar ons is geneig om te vergeet, dat ons kinders van die Here is. Jy wil die nuwe ek word in jouself, en nie die nuwe ek, so wat die woord van God sê ons moet wees nie. Ons word baie keer moedeloos. Ons is baie keer afgemat. Ons is baie keer, is ons bekommerd. Maar die woord van God sê, as jy in my is ek in jou. As God in jou is al jou beproewings verby. Al jou hartseer is verby. Al die seer wat jy gekry het deur die jare is verby. Want jy het God in jou kant, wat dit van jou al wegneem. Paulus is vir my 'n wonderlike voorbeeld. Paulus was menigte male in die tronk. Hy is menigte male, hy is tot geslaan en klippe gegooi. Hy is verneder. Sorry. Maar met God aan sy kant, het hy gesê, Here, met jou aan my kant, sal ek 'n sendeling word en jou woord gaan verkondig daar buite. En Paulus het die grootste sendeling geword, wat daar nog ooit bestaan het. Want hy was nie skaam om die woord van God te gaan verkondig nie. Die nuwe Paulus wat opgestaan het, is die nuwe Paulus wat gaan beweeg het, en die aan die mensdom daar buitekant gaan verkondig het, dat ons die God wat kan red, 'n God wat kan genees, 'n God wat kan verlos, 'n God wat die dooies kan opwek, 'n God wat die krepeles kan loop, 'n God wat die blindes kan laat sien. Hy was nie skaam om dit te doen nie. So waarom is ons vanmôre as kinders van God met God aan ons kant? Skaam om die nuwe ek te word in Christus en te beweeg en te gaan vertel dat daar is 'n God wat lewe. Daar is 'n God wat kan genees. Daar is 'n God wat vanmôre jou toekoms helder sal maak. Hoekom is ons vanmôre die nuwe ek? Hoekom wil ons stil sit vanmôre? Hoekom wil ons nie opstaan en sê, Here, ek wil gaan weet. Here, ek wil nie meer moedeloos word nie. Here, ek wil vanmôre 'n sendeling word vir U en gaan vertel daar buitekant wat U doen vir my en wat U kan doen vir die wêreld. As jy aan God behoort, jy moet mooi luister vanmôre. As jy vanmôre aan God behoort, het jy 'n nuwe kans gekry. As jy vanmôre aan God behoort, het jy 'n nuwe kans gekry. 'n Kans vanmôre om te gaan en die nuwe ek daar buite te sit, dat die mense kan sien wie en wat jy is. Dat jy 'n kind van God is. Nie in jouself nie, maar in die Here. Daarom wil ek vanmôre sê, jy kan lewe sonder vrees. En jy kan inloop in die huis van God, genade van God in. Vanmôre, as jy glo dat daar 'n Here is, het jy 'n nuwe kans gekry.
En as jy 'n nuwe kans gekry het, wil ek vanmôre vir jou sê as kind van God, moet jy dit voluit gaan uitlewe daar buitekant. Die kans wat jy gegee is, moet jy gaan uitlewe aan die buitekant, in die nuwe jaar wat gaan kom, in die nuwe mens wat jy is, moet jy vanmôre uitgaan, en in die nuwe jaar gaan beweeg, en gaan vertel, en God se woord gaan uitgee, vir die wêreld daar buitekant, en die mense daar buitekant vanmôre. Halleluja. Jy moet voluit lewe vir God, nie halfhartig nie. Jy moet voluit lewe vir God. Want God toe jou siel gered het, het hy dit nie halfhartig gedoen nie. Hy het dit ten volle gedoen, toe jou siel gered het. Nie halfhartig nie, maar ten volle. Hy het jou 'n nuwe mens gemaak. Hy het jou sonde van jou af weggeneem. Hy het vir jou gesê, die dag toe jy jou hart aan hom gee, my kind, as jy in my bly, sal ek in jou wees. Hy het jou volkome verlos van jou sonde. Hy het jou volkome mag gegee om 'n kind van God gedoen te word. Maar hy vereis dat jy as kind van God net daai bietjie moet bygee. En sê, Here, omdat jy in my is, gaan ek die wêreld vertel wat u van my verlang om te doen. Ons moet weer begin droom. Toe. Ek sê ons moet as kinders van God weer begin droom. Die woord sê, en hulle sal drome gesigte sien. Maar ons het in die wêreld, met al die gejaag en al die dinge wat gebeur, het ons daai gedeelte van ons, het ons afgesper. Ons het, dus wat die Engelsman sê, I've blocked it. Ek het dit toegemaak. Ek wil nie meer drome, en ek wil nie meer gesigte sien die pastoor, want dit maak my bang. Dit het tyd geword dat die kinders van God weer bang raak, vir wat God kan doen. Verskoon wat ek sê vanmôre. Maar ek sê vanmôre, dit is tyd geword, dat die kerkgroepe en die kinders van God begin bang raak, vir dit wat God kan doen. En wat hy nog gaan doen. Halleluja. Ons is te bang om te sê, man, God se woord sê nie so nie. Ons is te bang om te sê, dit wat jy nou doen, is nie volgens die woord van die wil van God nie. Dit is tyd geword dat ons as kinders van God opstaan. En vir die wêreld daar buite kan wys, dat ons is nie bang om te sê, ek is 'n kind van God nie. Halleluja. As jy jou hart vir die Here gee, het jy nie meer nodig om met al daai hartseer rond te loop nie. So. Maar pastoor, dinge gaan so sleg met my. Ek weet nie herwaarts of derwaarts nie. Ek weet nie meer wat ek kan doen nie. As ek links loop, dan gebeur die dinge. As ek regs loop, gebeur ander dinge. Ek wil vanmôre vir jou sê, stop om links en regs te loop. Loop in die middel van die pad, wat God vir jou gesê het, en vir jou gewys het, om te loop. As jy op die pad loop, wat die Here jou gewys het, toe jou siel gered het, sal die dingetjies nie gebeur, wat heeltyd in jou gesig is, en vir jou sê, ja maar dit, en ja maar dat nie. Dit is as jy afdwaal van die pad af vanmôre, dat jy al daai dinge, wat jy op jou pad staan, dat jy dit raakloop vanmôre. Dit is omdat ons nie meer loop op die pad, wat God vir ons gegee het. Die nuwe pad, wat hy vir ons gegee het om te loop nie. As jy kyk na Gosford Park, daarna wat is dit? Die area se kant toe, Steeldale se kant toe. Daai pad is op die stadium so, dat jy so versigtig moet ry. Want hy's geskraap en daar's gate, en hulle het die geld om die asfalt op te sit, of wat ook al nie. En dit raak al moeiliker, om op daardie pad te beweeg. Maar nog steeds moet die pad gebruik word, om van die een kant na die ander kant toe te beweeg.
Nou ek wil vanmôre vir jou sê, God het vir jou 'n pad gegee, wat nie rooskleurig is nie. Hy het vir jou pad gewys, wat as jy op daai pad ry, hy jou sal lei, en sal leer en sal wys, waar die slaggate op die pad is, sodat jy om dit kan ry, en om dit kan beweeg, en aan die kant onbestomp kan uitkom, dat jy nie jou voete sal stamp, teen die klippe, van die dinge wat in die wêreld, op die pad, wil lê, en loer en wag vir jou nie. Hy sal jou wys, hoe om dit te kom. Hy sal jou gee. Hy sê vir ons, as jy God aangeneem het, dan is jy 'n nuwe skepsel. Halleluja. Johannes 3 sê vir ons is weergebore, maar van bo af. Nie uit jou moeder skoot en jy is weergebore van bo af. Jy het wedergebore kind van God geword. Die dag toe jy jou siel aan die Here gegee het, het jy weergebore kind van God geword. En jy moet hom aanbid. Jy is vanmôre as jy deur God oorgeskep. Hy het jou oorgemaak. Hy het jou 'n nuwe skepsel gemaak. Hy het jou 'n nuwe baadjie gegee. Hy het jou 'n nuwe lewe gegee. Maar jy as kind van God moet daai lewe lewe en jy moet daai lewe gebruik om God se woord uit te lewe en God se wil uit te lewe as kind van God en nie as jou eie wil en jou eie wee gebruik nie. Hy sê vir ons, hy het ons oorgemaak. As jy kyk na 'n pottebakker, bolklei, dan sit hulle daar, wat in daai bolklei, dan gooi hom so op die masjienkie, dan trap hulle. Hande in die water, dan begin hy vorm. Hy maak sy bak of sy voorwerp wat hy wil maak. En as hy so halfpad kom, dan kom hy agterdeur. Die ding het nou nie gewerk soos wat ek wou gehad het, dit moet lyk nie. Wat maak hy? Hy breek daai ding onmiddellik af. Hy gebruik nie weer dieselfde klei nie. Hy gooi die klei een kant. En hy vat 'n nuwe bolklei. En hy begin weer. En so hou hy aan, totdat hy gelukkig is met die eindproduk van dit wat hy gemaak het. Nou ek wil vanmôre vir jou sê, as kinders van God, 'n oomblik is die dag as jy jou hart aan die Here oorgee, en hy sê, hy is die pottebakker, ek is die klei, dan vat hy jou op die skalpel, en hy begin jou vorm, en hy maak van jou 'n nuwe mens, hy maak van jou 'n nuwe skepsel, hy maak van jou iets nuuts. As hy fonteer het, gaan hy nie kort vat, en hy klei vat en sê, Martin, Dubai, ons probeer weer nie. Hy het vir jou die genade gegee, sodat jy kan sê, Here, vergewe my. U is die pottebakker, ek is die klei. Vorm my en maak my vanmôre, net soos u wil. Halleluja. Dan begin die Here werk in jou. Dan maak hy jou soos wat hy wil. Wat gebeur dan? Dan begin ons as kinders van God teenstribbel. Here, maar ek wil nie dit nie, ek wil nie so nie, Here, ek wil nie so nie. Wow. Hoe kan jy nou vir jou persoon wat jou wil maak en vorm, waar jy vir hom sê, Here, doen slegs u wil, Here, doen dit met my, dan wil jy vir hom voorbeeld, voorskryf, hoe om vir jou te bou, hoe om jou te formeer. Hy sê vir ons, ag gee jou lewe, gee jou hart aan my, jy's 'n nuwe mens. En Matteus, is my so wonderlik. 28 vers 19 sê dan, word die discipels soos Paulus, gaan dan heen en maak discipels van al die nasies en leer hulle om te onderhou. Halleluja. Dit is vanmôre so wonderbaarlik. As jy vanmôre gaan kyk, wat is daai fliek? Fliek. Daar was 'n program vir jare terug, The Makeover, daar is die woord. Was op die TV.
The makeover. Wie kan onthou van dit? Halleluja. Mense kyk nie met TV. Dis jare terug hoor. Wat gebeur? Dan kom 'n persoon, dan sê die familie of vriende sê, ons wil graag hê hierdie ou of die vrou moet 'n makeover kry. Want hulle hairstylist daarso, hulle het 'n make-up artist, hulle het wat noem hulle die goed kleremakers, hulle het, you name it, hulle het almal daarso. Dan begin hulle met die wys hulle die foto van die persoon. Hare is lank, baard is lank, lyk of hy 17 jaar laas sy baard gekam het. Sy hare hang tot hier op sy rugstring. Sy naels is so lank as hy baie groot in die moeilikheid is, kan hy uit 'n grondverdieping opklim tot op die eerste verdieping, so lank as sy naels. Dan begin die makeover. Dan sê hulle alright, kom ons begin met die hande. Dan maak hulle sy naels mooi skoon. Vul dit mooi, knip dit. Dan kom hulle sê, hierdie ou se baard moet begin die baard was en trim en reg kry. Mooi baard as hy klaar is, sy hare word gewas en gesny en gekam en geblouwys en you name it. Dan op die einde dan wys hulle 'n foto van die before en die after picture. Dan kan jy nie glo dat die persoon wat nou die nuwe persoon gemaak is, gelyk soos wat die ou persoon gelyk het nie. Ek wil vanmôre wil sê as kind, as jy 'n wêreldspersoon, 'n wêreldsmens is, en jy besluit dat jy God wil aanneem, en jy sê, Here, hier is my hart, Here, ek gee my hart aan U, vergewe my sondes, ek maak vir my 'n nuwe mens, gaan jy 'n makeover kry van God af, hy gaan jou anders te maak, dat hy moet op die voor en die after picture van jou kan lees, sodat ek kan sê, dit is hoe ek gelyk het, toe ek in die wêreld was, en dit is hoe ek nou lyk, nadat ek voordat ek God begin dien het, my siel vir God gegee het, en my lewe aan Christus gegee het. Ek wil vanmôre vir u vra, kom ons as kinders van God, kan jy makeover in die ou jaar, na die nuwe jaar toe, dat ons kan beweeg in die nuwe jaar, onder die salwende krag van die God die Vader, en dat ons kan sê, die wêreld na buitekant te sê, die Here makeover, as 'n nuwe mens, hy lyk anders as wat hy gelyk het in verlede jaar, kom met ons vanmôre, die Here vra om ons 'n nuwe skepsel te maak. Hulle sê mos 'n jakkals verander van wat? Kom, wat is slim mense? 'n jakkals verander van sy hare, maar hy verander nie van sy streke nie. Nou God het jou nie vanmôre 'n jakkals gemaak nie. God het jou gebore, 'n kind van God gemaak. Iemand wat hy wil hê die nuwe Martin moet uitgaan en die woord gaan verkondig en 'n nuwe mens wees, so die wêreld daar buitekant kan sien dat hy 'n nuwe mens is, dat hy verander het en dat hy kom weer nuut gemaak het. Halleluja. Ek wil vanmôre afsluit vanmôre. As jy gaan kyk na 4 vers 16. 2 Korintiërs 4 vers 16 sê vir ons ken dus van nou af niemand meer na die vlees nie. En al het ons met Christus na die vlees geken, nou ken ons hom tog nie meer so nie. Amen. Jy ken God nie meer in die vlees nie, maar jy ken God nadat hy jou siel gered as die hemelse Vader, wat jou opnuut verander het, wat van jou 'n nuwe skepsel gemaak het, wat van jou 'n nuwe mens gemaak het, wat in die nuwe jaar vir hom sal uitbeeld dit wat hy wil hê ons moet maak. Vers 14 sê vir ons, want die liefde van Christus dring ons. Halleluja. Die liefde van Christus dring jou. Hy gooi jou nie weg nie. Hy wys vir jou wat 'n pad om te loop. As jy so 'n bietjie links gaan, dan sê jy nee Martin, bietjie middel toe. 2 grade links, 2 grade regs. Dis die pad wat jy moet loop.
Liefde van God bring jou op die pad wat jy moet loop. Ek wil vanmôre vra dat ons as gemeente opnuut moet fokus op Christus, ons Vader. As ons niet op hom fokus, sal hy vir ons nuwe krag gee. Hy sal die onmoontlike moontlik maak. Hy sal die baie waars en waarom sal hy vir jou openbaar hoekom en waarom dit moes gebeur. Hy gaan die verkeerde weg neem en hy gaan vir die regte gee. Die verkeerde persoon na die regte persoon toe verander. Want as hy klaar is met jou, wil ek vanmôre vir jou vra, kan jy vanmôre sê, ek is waarlik 'n kind van die Here. Kan jy dit vanmôre sê? As jy dit nie vanmôre kan sê nie, wil ek vanmôre vir jou vra, staan op jou voete en vra vir God vanmôre, en sê, Here, maak van my 'n nuwe mens vir die nuwe jaar. Maak van my 'n nuwe kind van U vir die nuwe jaar. Here, dat ek ook in die nuwe jaar 'n nuwe mens kan inbeweeg onder die salwende krag van U, soos nog nooit van tevore nie. Vanmôre kom sluit die oë. Sal jy iemand wat wil sê, pastoor, ek wil 'n nuwe mens word. Ek vanmôre vir u vra, staan op die voete. Halleluja, ek het klaar gepreek.